Welkom allemaal by The Rooibaar Sports. Vandag gaan ons 'n bietjie meer in die lyn van motorsport en ek het 'n ou varsity pel van my saam met my vandag om ons 'n bietjie meer te verduidelik oor wie hy is en wat die sport is. So Adrian, ek het jou op varsity ontmoet. Ek ken jou, maar verduidelik jouself bietjie vir die ander mense, sê meer oor Adrian vir almal. Kyk Willem, soos ek en jy ons mekaar op varsity ontmoet, goeie pelle geraak en jy het altyd geweet ek ry reisies en jy het toe later altyd besef jy wil ook by die reisies bietjie betrokke wees en alles weet. So ek neem deel aan die nasionale kampioenskap, die SA Cross Country Series. Dis basies jou Dakar tipe van karre, maar daar is nou, jy het jou produksiekarre en jou spesiaal vervaardigde tipe van karre. So jy kan nou, as jy nou besluit jy wil nou 'n Toyota ry, dan gaan jy in die produksiekant en dan die spesiaal vervaardigde goed is meestal tweewieldryf en al so aan, sonder 'n windskerm, maar jy kry ook jou die ou wat spesiaal vir 'n windskerm of so ietsie insit, want dis sy versoek. So dit verskil ook bietjie van keuse en gemak vir jou eie reisies, hoe jy wil reisies. Mooi. Luister, nou die ander ding is waar het jou groot liefde vir die sport vandaan gekom? Ek sê altyd, as jong seun in Suid-Afrika is almal rugby, maar motorsport is heeltemal 'n ander tipe lyn en dis iets wat jy oor die algemeen hoor nie. So waar het jou liefde vir die sport vandaan gekom? So ek was ook maar altyd maar rugby en my pa het altyd reisies gery. Hy het destyds begin met 'n Volkswagen Kewer en die opgebou en hoe dan nou ook al, en toe ek myself bevind, toe's ek 'n klein seentjie en ek wil ook reisies ry en ek skree vir my pa terwyl hy verby jaag en ons jaag mekaar. So toe het ek nou altyd saam met hom reisies toe gegaan en in die reisieskar saam met hom gery en so later het hy vir hom 'n ander kar gebou en toe begin die sport my verskriklik fascineer en toe op 16-jarige ouderdom, toe neem ek vir die eerste keer professioneel deel saam met hom en dis nou al amper 10 jaar wat ek tussen spanne ry, self ry en vir ander mense navigeer ook. Ek's bly jy het gesê die Kewer. Vir almal daar buite, daar is 'n kanaal op YouTube met die naam, as ek dit nie mis het nie, South African History of Cross Country Racing. Daar is spesifieke video wat ek gesien het van die man se pa in aksie. So as jy dit wil gaan sien, kyk in die comments gedeelte net hieronder. Ek gaan dit daar los. Dan gaan kyk 'n bietjie daarna en ek's bly jy noem jou pa, want jou pa is nou nog betrokke by die span. Jou pa het jou basies blootgestel aan hierdie sport. Yes, absoluut. Ry julle nog vandag met voertuie waarmee hy gery het of is dit heeltemal anders as toe? So obviously soos die lewe en goed ontwikkel, is daar tegnologie wat ontwikkel en die karre ontwikkel en al so aan. Maar die voertuig waarmee ek groot geword het, wat my pa in reisies gery het, die is nog baie kompeterend op plaaslike vlak in sy klas, maar op nasionale vlak gaan jy heel uit die bus uitval, oor hy bietjie onderkrag het en al sulke goeder. So dis nog, as jy plaaslik gaan ry, is dit nog om jouself te geniet. Nie nasionaal nie. Ja, jy het nie soos baie van die nuwe karre het nou steering dampers en al sulke goeders om die skok op die stuurwiel minder te maak. Daai kar moet jy nog gedryf het. Hy het net kragstuur, dis al. En die krag sit tussen die hande. Dit sit nie altyd met die kar nie. Nou gaan ons na die volgende gedeelte. Ek wil gou by jou hoor, waar as debuut, 'n jong seun met debuut. Kyk, toe ons in die koshuis was, het ons baie geweet die man is weer sterk op pad. En ek wil gou vanaand by jou hoor, waar was jou debuut? As navigator, as bestuurder? Waar het jy begin, toe jy eerste keer begin het? Toe ek 16 jaar oud is, het ek eers genavigeer, toe ek en my pa Lichtenburg deelgeneem. Bietjie daar, maar dit was net, ons het nie eintlik baie goed voorbereid gegaan nie, maar net gegaan om dit te gaan geniet. Toe het ons bietjie beter probeer voorberei, toe gaan ons Mafeking toe, en toe daarvan af, toe op 19-jarige ouderdom, toe kry ek die geleentheid om te bestuur self. En dit was nou my heel eerste reisies, ek en Sean van Staden het saam gery, hy ry ook nou nog, saam met hom Malcolm Kok in hulle Klas T Hilux bakkie, en ek en hy was op daai stadium ook 16 jaar oud gewees, so hy het basies op dieselfde tyd as ek begin het. Ons het, daai eerste reisies wat ons begin het, was op Carnival City, ek sal nooit vergeet nie, dit was regtig crazy, daar is nie woorde om dit te beskryf nie. So, jy slaap nie voor die aand nie, die adrenalinepomp, dit is verskriklik, ek verstaan nie, ek is dit nie gewoond nie. Ons het 18de begin daai dag, en net letterlik onsself geniet, en toe op die ou end van die dag, toe ons die resultate sien, toe wen ons die reisies met 3 minute. So dit was vir ons amazing, toe het ons rekords gebreek, vir die jongste bestuurder, jongste navigeerder, jongste paar, so, en van daar vir dit net, jy weet, dit het net geblom. Daarvan af het dit net geblom.
Ek sê altyd vir die ouens, is altyd vir my lekker om te hoor, jy weet, as jy nou met 'n ou begin gesels oor 'n sport en jy beweeg heeltemal in 'n ander rigting en jy weet, party ouens sal begin by die bakkies of die bats, soos julle of baie van die meen publiek dit ken, maar het julle nie al ooit die behoefte gehad om oor te spring rally, nou weet na die regte rally karre kan ek basies sê nie. Kyk vir my, ek het met die cross country groot geword. Dit is my liefde. Ek wil so lank as moontlik die hele tyd in 'n kar sit. Die rally is nie vir my. Dis vir my verskriklik nice om te kyk, maar ek kan dit kyk, maar ek wil dit nie aan 'n deelneem nie. As ek moet, sal ek, maar vir my is dit nie 'n ding waaraan ek regtig glad belangstel nie. Alright, Adrian, ons gaan nou net gou vinnig 'n produksiebreek vat. Dan begin ons hierna, dan gaan ek vir almal daar buite. Ons het nou by die man self gesels. Ons gaan nou begin in die span in waar die man heidaglik by betrokke is in beweeg en dan vat ons dit van daar af. So bly ingeskakel vir meer net hierna. Alors, welcome to DR. De l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui Your mouth is a revolver, firing bullets in the sky. Your love is like a soldier, loyal till you die. I've been looking at the stars for a long, long time. I've been putting out fires all my life. Everybody wants a flame, they don't want to get burned. Well, today is our turn. Days like these lead to nights like this, lead to love like ours. You light the spark in our bonfire. Shikanopa ahoy, namisakiwa. I'm so glad to meet you, but I don't know who you are. You say I got the makings of a rock and roll star, and you make me famous just by sitting at the bar. Shikanopa ahoy, Shikanopa ahoy, Namisakiwa. Shikanopa ahoy, Namisakiwa. I'm so glad to meet you, but I see you are a boy. I think you're great 'cause
Alright, baie welkom. Ons gaan nou oor na die tweede deel van hierdie onderhoud toe. Ek hoop julle het ons klein videoetjie geniet tussen die produksiebreek. Ek wil net voordat ons verder aangaan, baie dankie sê aan die Ark Gasthuis vir hulle gasvryheid en die vriendelikheid waarmee hulle my tot dusver hanteer het en dat ons gebruik mag maak van die spasie tot dusver. So Adrian, ons het nou oor jou gesels. Nou wil ek by jou hoor, by watse span is jy huidiglik betrokke? Ek op hierdie stadium ry ek vir LT Earth Movers. Dis ook 'n Lance is ook 'n persoon wat self gery het. Voorheen as motorfietser en hy het ook nou 'n liefde gekry vir die karre en later oorgegaan karre toe en hy's verskriklik kompeterend. Yes, Ek geniet dit om saam hom te wees. Hy het baie dieselfde persoonlikheid as ek ook. Vir hom gaan dit ook oor ons moet wen. Hy tweede is klaar te ver agter. So dis eintlik lekker want dit motiveer 'n ou en dit maak dit vir jou lekker gemaklik. Yes, nou ek sê altyd vir mense dis interessant om te hoor. Huidiglik, watse klas kompeteer? Wat's julle kampioenskap klas wat julle nou in kompeteer? Okay, so ons is in klas A. Dit is basies jy's nie eintlik gerestrikt tot enige iets nie. Jy kan so groot enjin insit as wat jy wil en also aan al wat gebeur is jy het nou net air intake restrictor wat jou topspoed van jou voertuig afbring. Dis basies dit. Verder jy's nie gelimit op suspensie travel nie. Jy kan as jy regtig wil vir jou 8 liter V8 insit as jy sou wou, maar obviously gaan dit oor die traksie wat jy neersit op die grond, verstaan? So ons op hierdie stadium ry 6 liter V8. Nou, okay, ons kyk as dit by engines en so kom, baie mense kan altyd vir jou die spesifikasies en so gee. So ek dink vandag vir tegniese redes probeer ons dit maar misloop. Ja. Nou gaan ek jou so vra, hoeveel rondes in die jaar ry julle? Maar terselfdertyd met my vraag is ek weet julle het laaste die Botswana 1000 gedoen. So kom ons kyk, wat is die rondes wat julle in die jaar doen en die volgende ene wat julle nou toe gaan, kan ek sê. Okay, so ons het 6 rondes in die jaar. Ons het aanvanklik begin by Dullstroom. Toe Dundee gery. Dit was nou die 1000 gewees in Botswana. Dan hiervan af gaan ons nou Bronkhorstspruit toe, dan Harry Smit en dan die laaste wedren is op Sun City. Sun City. En kyk, ek moet sê, almal verstaan dit nie, maar met die bats en so, ek weet jy het ook van tevore al saam met Henny gery. En wat min mense weet is die Dakar het ook 'n kompetisie wat hulle hardloop op die 1000. Kwalifiseer julle spesifieke voertuig ook vir hierdie kompetisie of is hy aan daai regulasies voldoen hy nie omdat jy baie kan ek sê basies aan hom kan uitbrei en modifiseer en so. Okay, so ons voertuig op hierdie stadium bestaans nie FIA spec nie. Die FIA vereis dat jy 'n sekere spesifikasie aan jou voertuig moet hê. Maar jy kan die Dakar Challenge soos hulle dit noem in die Botswana werk as volg. So enige persoon wat nog nie Dakar toe gegaan het nie, maar die ambisie het om te gaan, kan inskryf hiervoor. Daar's nie koste daaraan verbonde nie. Maar sodra jy die Dakar Challenge wen, dan word jou inskrywing vir die Dakar outomaties betaal. Yes. So maar dan verder wat jy daarvan af maak en waarmee jy daar gaan ry is all up to you. Yes. Soos die Engelsman sê. Nee, ek is bly om te hoor jy sê so. Nou 'n ander ding is ons gaan nou praat oor jou en jou spanmaat se droom. In spesifiek julle as span en dan jou nou as mens ook. Wat is jou droom? As ek kan sê in motorsport. En as vir jou droom, kan ek sê van jou kant af vir die span en hoe julle al gesê het, wat droom julle om te bereik in motorsport? So ons droom op hierdie stadium is om die nasionale kampioenskap te wen. Dus soos ek vir jou gesê het, Lance is ook so 'n persoon, tweede is te ver agter. Ons moet wen. En ek glo ons het die talent in die kar. Ons het die voertuig, so nou moet ons nog maar net sien wat gaan gebeur hier vanaf. My ambisie vir op die ou end van die dag is ook om maar die Dakar te gaan doen. Dit is die groot event in die wêreld. Almal wil so toe gaan. Dis verskriklik veel eisend vir jou liggaam, alles. Jy moet verskriklik mentally voorberei daarvoor. Yes. Ja, jy kan nie net sê, "Yes, ek gaan nou gaan en vir 10,000 kilos gaan jaag." En dink jy dit gaan maklik wees nie. Dit is verskriklik mental. Nou, ek so bly jy sê dit so mental. Nou wil ek jou vra, ander vraag is, ons het nou 'n bietjie so getouch aan die Dakar, maar ek wil nou aan iets anders raak. Watse event volgens jou? Jy weet, jy's nou al 'n ruk in die sport betrokke. Wat was tot dusver nog die moeilikste en veel eisendste event? Almal sal sê Botswana, maar kom ons haal Botswana se 1000 heeltemal uit die prentjie uit. Van die ander events, watter een is volgens jou die mees veel eisendste ene? Die mees veel eisendste een gaan vir my wees definitief die vorige event by Dundee. Dit is verskriklik tegnies gewees. Jy moet
daarso kan jy nie ry op dit wat jy op dit wat die navigator vir jou gee nie. Jy moet ry op dit wat jy sien. En die enigste manier hoe jy daardeur daai wedren kon kom was om jou kar te preserve, want daar is verskriklik baie klippe en goeters gewees. En die groot ding uit van daai wedren is as jy jou kar oppas, gaan jy goed doen. Yes. En as jy nie uit die kar uitklim nie, gaan jy goed doen. So vir ons met al die klippe en goeters wat daar was en die tegniese faktor daarvan, moet jy daai 10% afkom en eerder konsentreer om die kar op te pas voor jy daai 10% oor die limiet ry en jy ry dalk 'n wiel af. Verstaan? Yes. Nou ek hoor jou. En 'n ander ding is wat ek jou wil vra is as jy kan jou gunsteling gee, enige ene. Ek sal hierdie keer vir jou die 1000 bygee. Watse wedren is tot dusver jou gunsteling? Definitief die 1000. Definitief. Daar's nie een twyfel nie. Daar's net iets aan daai atmosfeer, die mense, die tegniese aspek van die reisies, die uitmergelendheid van die 1000 kilos wat jy doen. Jy wil net teruggaan. Jy wil net teruggaan. Dis al wat dit is. Die reisies is alles. Jy verstaan nie die hoeveelheid mense. Dis die grootste event in Botswana. Die hoeveelheid mense by daai reisies is verskriklik. Ons ry teen 180, 190 km/h in 'n tonnel van mense. As jy kyk na die ou rally video's, daai klas B spek of wat het hulle daai Ja. Hoe die mense in die pad staan en dan as die reisieskar kom uit die pad uit beweeg, hulle beweeg basies so om die kar. Ek bedoel en ek's bly jy noem dit want dit was as kind en ek bedoel as ambisieuse daar was net 'n tegniese onderbreking daar. Veral vir 'n jong man soos ek meen as jy na die 70s en die 80s kyk, WRC, al die ouds, dit is hoe dit was. So ek verstaan heeltemal daar by daai punt en ek's bly jy het dit genoem. Maar nou so terwyl ons na die einde se kant toe beweeg, wil ek graag by jou hoor, is daar iemand in besonder by die span of van julle borge wat jy spesifiek voor wil dankie sê vir hulle bydrae tot julle loopbaan tot dusver? Okay, so ek gaan definitief dankie sê vir Lance Tertui. Dis ook die eienaar van LT Earth Movers. Om vir my die geleentheid te gee om saam met hom te ry. As ook Powersol, hulle is ook een van ons borge. En dan alles daarvan af doen ons maar eintlik uit privaatheid uit ons eie sak uit. So dit kom uit ons eie sak uit. Ek is so bly. So ons het nou tot einde baie dankie vir jou tyd. Weereens, ek weet ek pla jou elke keer as ek iewers by iets betrokke is, pla ek jou oor die algemeen. Nou wil ek net vir almal sê, bly ingeskakel vir alles net hierna. Ons gaan kyk of ons julle ook op Facebook en so kan help of julle te sê waar julle kan betrokke raak by motorsport. En as daar enige iets is, vra net gerus na die Rooibaar Sport se kant af. Ons sal julle ook kontak besonderhede kan help mee. So tot 'n volgende keer.